En God kom in die tuin in, nê, nee, na hulle dit nou gedoen het en hulle kruip weg van hom, wie roep hy? Die Bybel sê vir ons, "Husbands, love your wives as Christ loved the church," nê? Nee? En dan soos die obviously die teenkant is vrouens, wees onderdanig aan jou mans. Nou daai onderdanigheid beteken nie jy is 'n mindere nie. Dit beteken nie jy is laer as hy nie. Dit beteken nie hy is jou baas nie. Dit beteken net hy is verantwoordelik. Dit is die ding, is soos as iets gebeur in die gesin en is geestelik, God kyk na die man. Hy kyk nie eers na die vrou nie. Hy kyk na die man en hy kyk selfs na Adam en Eva. Soos almal sê dit was Eva se skuld, right? En sy het die appel. Die slang het haar getempt en sy het die eerste byt gevat en toe gee sy vir haar man. Maar as jy kyk waar daar staan, dan sê dit, "And Adam was with her." En ek het dit nooit raak gelees nie, maar Adam was daar. Adam het dit sien afspeel en hy het eers verstaan, is soos hy het nie sy autoriteit in Christus opgeneem in daai oomblik, in God opgeneem en gesê nee. God het vir ons gesê ons mag nie. So dis nie dat hy en God kom in die tuin in, nê, nee, na hulle dit nou gedoen het en hulle kruip weg van hom, wie roep hy? Hy roep Adam. Hy roep nie vir Eva nie.